Yo, welkom terug by die Wild and Paul Reaction Channel. Masterkennis. Ek het probeer, wacht, ek kan nou nie. Kan ek miskien nou, kom eens kyk of ek die ding kan gebruik. Ek dink is like 'n party ons nou vir hy 400 subscribers. Sorry, happy birthday, maar kom maar om so. 400 subscribers baie, dankie man. Ek waardeer dit so baie. Anyway, waar gaan ek die ding plaas? Kom ons sit hom hier omtrent. So om net te sê baie dankie vir die 400 subscribers. Waar gaan ek die ding sit nou? Hier? Ja, ons sit hom maar weer terug. Anyway. Kijk man, reurig man, baie dankie man. Ek waardeer het, is lekker om te sien hoe die channel groei en allerlei dinge. Maar welkom aan die nuwe mense, welkom. Het is baie lekker. Het is lekker om te sien hoe die channel groei. Kyk hier, anyway. Fraserberry het weer song gedrop, my bro. Musiek politiek, papi. Ken jy die fundamentele reëls van die klavers van 'n klavier? Daar is 12 note langs mekaar in die musikale kultuur. Nie een vra vir die ander een, hey, wat soek jy hier? Nie een noot wat die ander een met jaloesie aangluur. Inteendeel. Kyk hoe steek Fraser uit, my bro. Hy maak 'n voorbeeld van 'n klavier. Die note. Wanneer een van hy note vra vir mekaar, hoekom is jy hier nie? Ja, my bro, ek moet nou weer die ding oormaak, want ek is so jong. Ek moet nou weer... Dis verskeie frekwensies. Ken jy die fundamentele reëls van die klavers van 'n klavier? Daar is 12 note langs mekaar in die musikale kultuur. Nie een vra vir die ander een, hey, wat soek jy hier? Nie een noot wat die ander een met jaloesie aangluur. Inteendeel, dis verskeie frekwensies wat langs mekaar sit. Exactly. Die voor- en ebbehout wat hardop langs mekaar bid. Tesame vorm hulle hemelse halleluja akkoorde. Teenstrydig met die rymklets wat praat van woordmoorde. Ken jy die middel C se wonderlike vibrasie? Dis anders as die vibrasie van die noot genaamd D. En F is ook daar, deel van die musikale nasie. F lê langs sy alfabetiese maat genaamd I. Wanneer my klavers klakkeloos klassieke klavers aanraak, is dit meer as een klaver wat een aria maak. En ek wens rymklets kan gerus met mening wakker skrik. Verskeie rymkletsers wat mekaar soos klavers afdruk, maar die verskil is die klavier se klavers werk saam. Dit is wat tans gebeur in die musiekkultuur, waar rappers mekaar afdruk. Dit is presies, dit gaan tesame met musiekpolitiek. You know? So min kunstenaars bou mekaar op, maar so baie breek mekaar af. Klavers onder die kreatiewe musikant se hand. Hulle beklei nie vir aandag die mekaar. Vegter stamp al word hulle deur die maestro se hand wat hartspeel hard geslaan. Die klavers se wonderwerk lê opgesluit in die feit dat dit slegs tesame deur duisende nuwe klanke kan ontsluit. Op sy eie is elke klawer 'n eensame vervelige geluid wat jou kranksinnig sal maak en daai se volgedwonge feit. Das spreek vir Ama's stem, maar dis musiekpolitiek. Ons is ook genoeg, dat bly musiekpolitiek. Ons rymklets mekaar twee. Musiekpolitiek, was die geneeslik, jou musiek maak my siek. Das spreek vir Ama's stem, maar dis musiekpolitiek. Ons is ook genoeg, dat bly musiekpolitiek. Ons rymklets mekaar twee. Musiekpolitiek, was die geneeslik, jou musiek maak my siek. Ken jy die wonderlike kwaliteite van die akoestiese gitaar? Ek kan vir ure na die pracht van daardie kunswerk luister en staan. My bro, die way Fraser die hele move georchestreerd het, my bro. Die eerste song Plakkaat
op 'n paal. Dis te doen met politiek. Die tweede song, musiekpolitiek. Ek dink ek hoef nou nog te verduidelik as jy nie daai sien nie. Elke noot verteenwoordig deur 'n unieke snaar, E, B, G, D, A, E, my brano, ja, dit is waar. Nie een van die gitaarsnare klink identies, maar hulle werk saam met die hand se intensiewe instruksies. Hulle werk saam met die hand se intensiewe instruksies. Hulle werk saam. Dis waar op Fraser klem lê. Hulle werk saam. Nie as individuele snare nie. Maar anyway. Hoe sing hulle in A manier akkoorde kombinasies? Luister die reeks akkoorde kombinasies klink tesame fantasties. Die snare word soms ongemaklik styf gespan, soos hulle verstel word deur die musikant se vaardige hand. Wanneer die een snaar breek, sit dit 'n klank op 'n minus. Die 5 snare verklaar gou dat dit die ander een mis. En ek wens Remklits was so bewus van mekaar dat ons tesame die klankbordsisteem kan wees uit die gat van die gitaar. Maar nou grawe ons gate en ek weet dus wat sy ook Hy wens dat Remklits so kon saamsmelt soos die 6 snare op 'n gitaar en dat dit uit dieselfde gat uitspeel. Want as jy 'n akoestiese gitaar sien, is daar 'n gat waaruit al die klanke saamkom. Maar op die oomblik gebeur dit, die Here Fraser, shout out Fraser Berry, my bro. Gebroken is die gitaar se 6de snaar, hoe help ons gou, help ons nou om te bou sins konstruksies van alto's en soprano's. Ek accenteer die dringendheid van die tempo's adiago, terwyl ek my bloed uitstort in die hart van die concerto. Voor ek crescendo in die opus, die is meer as dit 'n gerammel, die is 'n oproep tot die krag van die Remklits se ensemble. Die gitaar se snaar getuig saam om sonder om te stamel. Ons kan nie gelyk praat nie, maar saam sing is bedoel vir almal. Das plek vir almal se stem, maar dis musiekpolitiek. Ons is ook genoeg, dat bly musiekpolitiek. Ons Remklits mekaar troe, musiekpolitiek. Was die geneesing, jou musiek maak my siek. Das plek vir almal se stem, maar dis musiekpolitiek. Ons is ook genoeg, dat bly musiekpolitiek. Ons Remklits mekaar troe, musiekpolitiek. Was die geneesing, jou musiek maak my siek. En sy die majesteuse kwaliteite van musiek, weet jy wat is die oorspronklike doel van 'n lied? Weet jy, dis 'n hoë roeping en 'n geestelike saak, dat jy jouself en ander met die klank kan gesond maak. Ken jy die krag en die mag van die lafenis en die liriek? Weet jy die krag van woorde maak jou gesond of maak siek? Dat jy woorde kan gebruik om op te bou, om af te... Dis hoekom altyd mense, dis hoekom word altyd gesê, van die mense sê altyd, musiek is so genesing. Hoe praat ek so verkeerd? Dis hoekom sê so baie mense dat musiek is healing. Die liriek is healing. Dit bring healing. Maar waarop Fraser fokus is die way van Remklits wat vandag aangaan. As jy na vandag se musiek luister, dan kan jy hoor hoe 'n groot impak Amerika maak op die Afrikaanse rappers. Maar is daar regtig healing wat jy bring vir jou luisteraars? Of beïnvloed jy jou luisteraar op 'n manier waar hy en sy nie kan positief dink nie? Die video gaan lank wees. Dat woorde dieper as die dolk in die skerpste lem kan stiek. Het weet bewus van die charme, van die melodiese volk. Die wysie wat in jou... Hoor wat sê, dis hoekom is belangrik, my bra. Like, jy as rapper moet verseker kry dat, want die woorde wat jy neerskryf is 'n swaard. Dis soos 'n swaard, want as mense aan luister, dan steek dit verskillende emosies. Gaan jy mense op 'n positive way
beïnvloed of gaan jy mense op 'n negative wave beïnvloed? Gedagelijks maal kool. Hy trans wat jou afgematte gees kan oplig. Wat jou kan help ontslaan raak van hy duister en zwaar gewig. So waarom kies jy om muziek te maak om iemand te beseer? Gebruik muziek as atoombom en 'n masiengeweer. Asof een remklitscher oor ons almal wil regeer. Hy die hoogtes van narcisme kyk op almal neer. Maar ons is almal even belangrik. Ja, almal is uniek. Nes die symfoniese instrumente wat saamspeel in een lied. Elkeen se vibrasie voeg waarde by tot die saak. Of het jy 'n ander rede hoekom jy jou muziek maak? Ken jy die ware wonder van jou musikale roeping? Vibrasie voeg waarde by tot die saak. Of het jy 'n ander rede hoekom jy jou muziek maak? Dieselfde ding wat ek nou net gesê het, Fraser Berry spreek als aan wat nou gebeur tans in die musiek rymklets industrie. Het jy 'n ander rede hoekom jy jou musiek maak? Wat is actually jou rede? Vir al die rappers wat kyk. Ek wens julle kyk nou die ding. Wat is jou rede? Sê vir my in die comment section. Wat is jou rede? Wat is die rede dat jy musiek maak? Sê vir my, asseblief, ek wil dit tog weet. Vir al die rappers, almal die rappers wat die video kyk, sê vir my, wat is julle rede dat julle musiek doen? Ken jy die ware wonder van jou musikale roeping? Die DNS van die priesterorde wat in jou bloed saam sing. Voort jy jouself kom vertoon aan die skepper in die stamse kring. Maak seker is opregte musikale hartkloppe wat jy saambring. Maak seker dit is op 'n regte musikale hartklopping. Maak seker dat jou musiek is 'n regte musikale hartklopping. Dat het reg klop met die luisteraar. Dat het reg klop met jou. Yo, Mr. Berry, preach, man! Spreek vir almal se stem, maar dis muziekpolitiek. Ons is ook in nood, dat bly muziekpolitiek. Ons rymklets mekaar nooit muziekpolitiek. Waar sy genees en jou muziek maak my siek. Spreek vir almal se stem, maar dis muziekpolitiek. Ons is ook in nood, dat bly muziekpolitiek. Ons rymklets mekaar nooit muziekpolitiek. Waar sy genees en jou muziek maak my siek. Is dit 'n nieuw wat ek sê? Musiekpolitiek. En nadat, as julle die video kyk, nadat julle het gekyk het, gaan luister weer na die song van Fraser Berry, musiekpolitiek. Gaan luister dit, like, vir al die musikante, vir al die rappers, die rymkletsers, gaan luister na die song. Dis op amper sê ek Spotify, dis op SoundCloud. Jy druk in Tribal Echo, dan sal dit verskyn daar. Ja, so maar Mr. Berry het regtig die twee songs mooi uitgesit, man. Dis like tydens politiek, dis voor die stemmery klas. As amper soos like, musiekpolitiek is 'n opvolg van plakkaat op 'n paal. Plakkaat op 'n paal verduidelik hoe die government vir ons as mens sleg beïnvloed. Musiekpolitiek verduidelik hoe ons as kunstenaars mekaar sleg maak en afdruk. Wow. Shout out Tribal Echo, shout out Fraser Berry en shout out Daniel Berry. Ek het jou stem gehoor. Kyk jy maar se kennis, maar moenie vergeet om te subscribe. So Walden Paul reaksies. Duime maar se kennis. Voor ek sê duime, wat sê ek so verbarig hierso? Moenie vergeet om my te gaan follow op Facebook, TikTok, Instagram en Facebook. Walden Paul. Daar is die move. So ja, duime maar se kennis.